So, die laaste 24 ure het drasties verander en ek het gedog ek sal 'n lekker YouTube video maak. Hopelik gaan ek dit upload soos wat ek dit neem om bietjie meer on top of the editing te bly, want die editing vir my is actually my dood. Maar here we go. So, ons het nou almal as 'n gesin besluit ons gaan bietjie vir ons oupa gaan kuier in Mossel Bay. My ouers is, as we speak, flying in en Bianca het gister 11 uur op 'n bus geklim en ek werk vanoggend en werk tot seker so 2:30 toe en dan gaan ek deurry Mossel Bay toe, which is very exciting. Ons het letterlik nie hierdie beplan enigstens nie. Dis net 'n lekker check-in. En ja, voor hierdie sou ek hulle eers in September weer gesien het en ek het hulle in April laas gesien. So ek is super opgewonde. Toe dog ek, kom ons vat die YouTube saam, kom ons doen dit weer. So here we go. Things are packed. Dat ek het gou my amazing lunch wys. Bro, low effort. Amazing, amazing, amazing taste Met 'n lekker ou proteïen. Maar een ding wat ek wel agtergekom het, is ek het gisteraand saam met Dries een van my ou YouTube video's gekyk, waar ginger cookie fail gehad het. En toe sê ek soos, "Joh, maar is so kort daar en nou is dit so lank, soveel langer." En shout out to minoxidil. So ja, hierdie plan is om vir my sussie eintlik, dis eintlik wat ek wil sê, is ag, my sussie hierdie naweek bietjie convince om my hair routine te doen, want sy sit way te veel op haar heat. Ek moes letterlik 'n straightener vir haar ingepak het en ek het, Bianca, ek het. Maar hierdie my plan is om die naweek haar mind bietjie te change. So ja, maar that's When you've got what you want, maybe I should start over. There's nothing left to want, but we let it run down. You don't know what you want, yeah, I'm thinking it over. Just tell me what you want. Wie? Hallo ma. Hoe sê hulle vir YouTube? Hallo vir YouTube. Mamma gaan se veel sê. Okay, cheese. Ja, maar sal nie ook in die wel en wel fees. Weet hy dit? Ja. Ek meen nie het niks. Vir my tube, vir my YouTube. Maar niemand. Een, twee, drie. Nee man. Maar ook. Okay, so ek en Bianca het 'n lekker morning gehad. Lekker ja. Jy het letterlik die sleutel nog buite gelos, bra. So in daai deur. En ons het lekker 'n walk gehad en nou gaan ons breakfast doen saam met pappa, mamma en oupa. Exciting. Kan jy nou wat nie? Kan jy onthou of ek my shades by Clicks of by? Ons moet net nou my goeders, my Clicks koop. Okay. Okay, nou shades. Langeberg Mall. Ja, ek onthou nie eens die fights wat ons hier gehad nie. Nee, ek onthou net lief vir my sussie. Hey. Ja, at the mall. Nou is ek spyt. Moet ek op pappa se bors ook smeer of is dit okay? Moet ek hier ook smeer vir oupa? Ek weet nie. Happy days. Happy days. Kyk hoe hy luscious hare, luscious hare. Maar ek het gelag want ek wil oor haar kan spring. Ek wil ook. En dis ek dink hy is nie so hoog nie. So ek weet nie wat hier. Ja nee, ek kan dit ook nie dink nie. Good morning. Dis Sondagoggend. En gister was so 'n lekker dag. Maar ja, vandag gaan ons allemaal weer terug huis toe. En ek wil net die view wys waarmee ek wakker word. So gaan ons sit en gym. Insane. Ek weet ek het gister ook hierdie soos, maar kyk hoe mooi is Mosselbaai. So, ons gaan nou 'n bietjie vir ons het nou klaar uitgecheck. En die karretjie is gepak wat ek nou sal wys. En ek het my kar sommer by my oupa gelos. So ons is nou op pad rond en ons gaan nou letterlik of soos 2 ure kuier en dan moet ons almal weer in die pad val. Want dan vlieg my ouers terug en Bianca gaan op 'n date. So we'll see. Maar tensions was high this morning in the house. So almal se mood is bietjie meh. Otherwise, vibes. We got them things packed, y'all. We got, ooh, Jake's Bagels. Wat? Nee, ek neem met jou in aksie af. Dis nogal iets om te sien. Met 'n mooi view. O, sorry. Nee. Ah, hier is eintlik ook reg, dink ek hier. Ja, ou het nou al drie daai ander gevas. Ja, ek sê maar net. So ons kan nou nog maak. Kom maar nee, nog met jou. Die borde. So oupa. Ons is sout en peper. Daar by ouma. Okay, moet ek hom vat by die helfte sny? Dis okay. Nee. Moet ek hom die helfte sny? Jy kan, ja. Okay. Gaan nou. Ek pla vir julle, ek pla vir jou pa. Nee, oupa pla ons glad nie. Kom staan nie by my. Okay. Gaan nou, ek gooi letterlik nou van wil oupa sout en peper hê. Jy moet nie vir te veel. Okay, net. Okay, ek het nou baie min sout opgegooi. Ja, nee, ek Sorry. eintlik. Gee gou vir my 'n messie so asseblief. Dis net so geskerp in. Nee, ek sal dit eet, dis oké. Nee, ek het baie min. Ek sal so ja, ek dink ek gaan van hè. Ek sit hierdie vir oupa daar voor, hoor. Ja, ek moet uit die pad uitkom. Ek gaan julle verskriklik mis. Ja, oupa gaan oupa ook baie mis. Iemand neem my af daar. Ja, is my YouTube oupa. O ja. Hallo oupa. Ek julle baie mis. Ons gaan oupa Maar ek sien julle amper weer. Dis so Deda, kom sit nou eers rustig en dan eet Deda weer ons maar. Nee, daarom nie, ek gaan nou net. Soos nou is, nog uit die Dishwasher. dishwasher uitgekom. Sien hulle op my YouTube. Is dit iets? Daar so. Okay. Hoor jy moet Jy en jou sussie kan bid. Dankie Here dat U vandag vir ons hierdie dag gegee het en Here, dankie dat ons weet dat U Gees in elkeen van ons hartjies is, Here Jesus, en dankie dat U vir ons is. Baie, baie dankie. Kyk hoor. En dan gaan oupa bel. Sê bye. Bye. Love you. Sien jou weer. I'll live till summer comes back again. And they've been trying to smooth me out for 27 seasons. You begin to dig into that original text, even as someone who does not speak Greek or Hebrew, I'm those things might be. En so is ek terug in die Kaap. En vandag se weer is nogals meh. Gisteraand het ek seker so 5 uur by die huis aangekom en letterlik net my hele lewe begin regkry, vir my lekker kos gemaak en my tas uitgepak en my kar uitgepak, soos wat groot mense maar supposed is om te doen. Maar ja, dit was regtig so 'n lekker naweek om as 'n familie en as 'n span saam op te daag en net soos dinge eerstehands aan te pak. En ja, ek is dankbaar vir my familie, ek is dankbaar vir die tyd wat ons saam gehad het. En thank you for watching.